Een aand het ons van die Steenkamps in die erwe afgekom. En ons het verby 'n groot boom wat nou die Jurex het nou daai erf gekoop, so hulle bly nou al amper al 18, 19, 20 jaar bly hulle daar. Maar daar het 'n ou, dis ook nou volgens oorlewering. Ek weet nie wat regtig gebeur het, maar daar het 'n ou hom glo opgehang. En die eerste keer het hy nie suksesvol en hy is toe afgeknip maar die tweede keer wel. En hy spook daar by die groot boom. En ek weet nie was dit ons verbeelding nie, maar julle weet mos nou hoe is 13, 14, 15, 16 jarige seuns wat besig is met kattekwaad, wat besig is om vrugte te steel, wat besig is om of 'n cherry op te lyn of iets te doen. En ons hoor toe klippe agter ons net toe ons verby die boom stap. En ons gaan kry vir Goofy, hy sit al reeds by die huis. Hy's besig om hom 'n bad vir hom in te tap, so vinnig het hy gehardloop tot by die huis. En dis amper 500 meter van daar waar ons gewees het.